Hier is ek weer. Ek is Albert van Wyk en ek probeer om jou 'n miljonair te maak. In Afrikaans. Baie mense vra my gereeld die vraag: "Albert, ek het nou begin geld maak met my besigheid. Ek maak 'n inkomste van my werk af. Wat moet ek doen met hierdie geld? Wat moet ek doen met my R100 of my R1000 of my R10000 of my R50000 of my R100000 of my R1 miljoen? R100 of 'n R1 miljoen?" My antwoord bly altyd dieselfde. Wat ek doen met my geld en wat jy kan doen met jou geld is om die bedrag wat jy het te deel in 3 dele. Die eerste deel is 'n korttermyn hoë risiko belegging. En die doel van hierdie belegging is om in 'n jaar, 'n korttermyn, jou geld te probeer verdubbel, 'n hoë opbrengs te kry, om jou geld soveel as moontlik te maak in 'n kort tydperk. En daarom sal jy kyk na hoë risiko beleggings. Nou dit kan enigiets wees, vanaf om iets te koop en te verkoop, of ek sit selfs my forex, my crypto en my JSE beleggings in hierdie kategorie. En die rede daarvoor is dat al hierdie tipe goeders, al daardie goed wat jy sien online en wat jy hoor van vinnige maniere is om geld te maak, is gewoonlik baie, baie hoë risiko en jy kan moontlik al jou geld daarmee verloor. En daarom val hy in die korttermyn hoë risiko kategorie. Side note. Enigiemand wat vir jou sê jy gaan vinnige geld maak, jy gaan baie geld maak met min moeite, of dat hierdie belegging jou geld gaan vir 10 triple of iets, bly weg, hardloop weg. Daar bestaan nie iets soos vinnige geld nie, en vinnige geld is gewoonlik illegal geld. So bly asseblief weg van enige sulke quick money making schemes. Die tweede kategorie is 'n medium termyn, medium risiko belegging. En die idee van hierdie belegging is om oor 'n medium termyn, so om en by 5 jaar, vir jou 'n maandelikse cashflow te genereer. Want ons almal wil 'n brood en 'n melk elke nou en dan kan koop, right? So 'n goeie voorbeeld is 'n belegging wat vir jou 'n maandelikse uitbetaling kan gee, of die beste voorbeeld is dalk om 'n klein besigheidjie te begin of 'n side hustle te begin wat maandeliks vir jou 'n inkomste lewer. Al maak jy R1000 'n maand of R5000 'n maand of R500000 'n maand, ek meen, dis tog iets wat kan bydra tot jou maandelikse leefstyl. Ja, ek weet nie of R500000 'n maand mee deesdae vir jou veel kan koop nie, maar die derde kategorie is jou langtermyn lae risiko belegging. En hierdie tipe belegging is die doel om jou geld te beskerm. En dis nie eens jou geld nie. Dit is die volgende generasie se geld. So jou doel is om jou geld wat jy nou het te beskerm en te groei oor 'n lang termyn vir die volgende generasie. En die beste voorbeeld van so 'n langtermyn belegging is byvoorbeeld wat ek doen. Ek het my mixed investment funds of my indeksfondse in hierdie kategorie, as ook my eiendomme wat ek altyd kan oordra aan die volgende generasie. En as jy jou geld soos dit belê, maak jy seker alle aspekte van jou finansies word na gekyk. Jy het die derde van jou geld wat vir jou werk en vir jou vinnig probeer groei create in 'n kort termyn. Jy het 'n derde van jou geld wat vir jou maandelikse inkomste genereer oor 'n medium termyn. En jy het 'n derde van jou geld wat stadig groei, maar vir jou welvaart bou en selfs vir jou nageslag welvaart bou oor die lang termyn. En dit is wat jy moet doen met jou spaargeld.